Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiedag. Ek is Lenet van Skalkwyk en ons kyk net hierna na die naweek se weervoorspelling as ook die weer tot en met Dinsdag. Verspreide buie en donderbuie het die week oor die somerreënvalgebied voorgekom, maar die naweek verwag ons effe meer stabiele toestande veral oor die noordelike dele van die land waar dit ook baie warm en sonnig gaan wees. Met 'n swak koue front wat suid van die land verby beweeg, verwag ons matige toestande langs die Suid-Kaapse kus en daar selfs 'n moontlikheid vir bietjie ligte reën wat later in die Oos-Kaap en ook langs die KwaZulu-Natalse kus teen die aand kan voorkom. Donderstorms oor die binneland sal begin opklaar oornag en ons verwag hoë temperature oornag in die Limpopo provinsie as ook in die Kalahari omgewing. Vir die volgende paar dae is daar 'n goeie kans vir donderbuie oor die sentrale en noordelike dele van Namibië. Dit sal warm en winderig wees oor die westelike binneland, terwyl daar 'n 60% kans vir donderbuie in die Oos-Vrystaat en die Oos-Kaapse binneland is vir Sondag. Saterdagmiddag verwag ons sonnige toestande in Limpopo met 36 grade in Musina. Dit sal gedeeltelik bewolk en baie warm wees in Gauteng en ons verwag Saterdag en Sondag enkele donderstorms daar. 'n 60% kans vir donderbuie op die Hoëveld van Mpumalanga. Vir Saterdag gedeeltelik bewolkte weer in die Vrystaat en KwaZulu-Natal met enkele donderstorms en kanse verbeter na Sondag se kant toe wanneer Bethlehem 'n maksimum van 26 bereik. Warm toestande word oor die binneland van die Oos-Kaap verwag die naweek met 'n bietjie ligte reën teen die kus teen die aand en vroeg in die oggend Sondag. Sonnige toestande in die middag. Dit sal ook 'n sonnige naweek wees vir die Wes-Kaap en winderig in Kaapstad en Langebaan. Middel 20s vir Saterdagmiddag en dit raak warmer teen Sondag, baie warm oor die westelike binneland. Dit gaan ook ongemaklik warm wees in die omgewing van Appington met hoë oornagtemperature en ook dagtemperature. Enkele donderstorms kan Sondag voorkom oor die verre oostelike dele van die Noord-Kaap. Verspreide donderstorms word Maandag oor die sentrale en oostelike dele van die land verwag, terwyl dit baie warm sal wees in die weste en hoë temperature word steeds vir Limpopo en KwaZulu-Natal verwag. Maandag aand verwag ons geen reën in die weste nie, terwyl donderbuie steeds kan uitsak in die aand, maar ons verwag dat dit oornag sal opklaar deur na Dinsdag toe, wanneer enkele donderbuie weer vir die sentrale en oostelike dele van die land verwag word met reën in die oostelike helfte van die Oos-Kaap. Oggendtemperature bly hoog oor die westelike binneland die volgende paar dae, gevolg deur hoë dagtemperature soos 33 in Calvinia en Appington. Vir Dinsdagoggend steeds warm in die Laagveld en die Limpopo riviervallei en ons verwag koel toestande oornag in Bethlehem met 'n minimum van 12. Dinsdagmiddag 23 grade daar, 28 in Pretoria. Die wind gaan Saterdag taamlik sterk waai in die Vrystaat en die westelike dele van Noordwes. 'n Sterk suid tot suidooste wind word langs die Weskus verwag met 'n matige suidwestewind langs die Ooskus. Sondag verwag ons ook winderige weer oor die westelike binneland as ook in die Limpopo riviervallei met 'n taamlik sterk suid tot suidooste wind, veral langs die suidkus van Namibië en die Noord-Kaapse kus. Dis dan jou weer vir die naweek. Geniet die res van die naweek.